Goeiedag. Nadat Jezus Petrus dan geantwoord het oor die toekomst van die geliefde disipel, word daar een vers deur die skrywer van hierdie naskrif bygevoeg, om die precieze woorden van Jezus te onderstreep. Dit was schijnbaar verkeerd vertolk deur die geliefde disipelse volgelinge, as dat Johannes zou bly lewe tot die wederkomst. En nou dat hy waarschijnlijk dood is, verstaan hulle nie wat aangaan nie. Die broers by wie die misverstand ontstaan het, verwijs waarschijnlijk naar die Johannese gemeentes. Die Heer het nie gesê, ek wil hê, hy moet bly tot ek weerkom nie. Hy het gesê, as ek wil hê, dat hy moet bly tot ek weerkom, is het nie jou saak nie. Jy volg jy my. Na hierdie opmerking, volg die tweede slot tot die boek. Ons weet, begin die skrywer. Waarschijnlijk is dit die skrywer se gebruikelijke ons om die belangrijkheid van die getuienis te onderstreep. Hierdie evangelie is die getuienis van die geliefde disipel. Die skrywer wat sy getuienis opgeteken het, sê, ons weet dat sy getuienis waar is. Hierdie evangelie is by uitstek een getuienis oor Jezus, wat gebaseer is op die getuienis van Jezus self en oor Jezus deur die Heilige Gees, wat die geliefde disipel in staat gestel het om dit te glo en te begryp en daarover te getuig en dit deur die eeuwe aan die kerk oor te dra. Daarvoor het die geliefde disipel gelowige en oortuigde volgelinge die ons gebruik om dit neer te skryf. Iemand soos bijvoorbeeld Tertius, wat ook die boek Romeine vir Paulus neergeskryf het. Soos in hoofstuk 20 vers 30 tot 31 sluit hoofstuk 21 vers 25 ook af met de verwijzing naar baie ander dinge, baie tekens in 20 vers 30 wat Jezus gedoen het. Die doel daarvan wordt in 20 vers 31 aangegee, dat mense sal glo en lewe. In hoofstuk 21 is die skrywer beïndruk deur die omvang van die werk en lewe van Jezus. Hy gebruik in oordrywing dat die wereld nie die boeke sou kon bevat, as alles neergeskryf is nie. Wat wel waar is, is dat geen mens ten volle die evangelie, die goeie nuus van Jezus, kan ken en begryp nie. Die eindige kan nie die oneindige bevat nie. Die menswording van die woord, om die hemel en die aarde en die tye te vervul met sy volheid, vol genade en waarheid, bly een stuk mysterie en geheimenis. Die openbaring van God in sy woord, sy seun, is groter as die hele skepping wat hy geskep het. Maar hy het die Heilige Gees vir ons gegee om sy unieke openbaring in hierdie evangelie te begryp, sodat elkeen wat in Jezus glo, een disipel word vir wie Jezus lief het. Hiermee het ons dan nou die einde bereik van die Johannes evangelie. Ek hoop jy het Johannes se unieke benadering net so interessant gevind soos ek, en dat dit dalk so bietjie kon help om jou geloof te versterk. As die Here wil, begin ek maandag met 'n reeks oor 'n ander skrywer en disipel wat 'n geweldige invloed op ons verstaan van Jezus se leer gehad het. Die apostel Paulus of Saulus, soos wat hy bekend staan. Maar kom ons bid saam. Dankie Here Jezus, dat die mense gebruik het soos Johannes, Paulus en die ander, om vir ons te vertel wat u kom doen het op aarde, om vir ons ook een bietjie insicht te gee in hulle verduideliking van wat u geleer het. Help vir ons om nooit op te hou om dit te onderzoek, om dit aan te leer, om dit te probeer verstaan nie. En dankie dat u u gees gee om ons te help om net so ietsie daarvan te verstaan, genoeg om vir ons ware geluk in die lewe te bring. In Jesus se naam. Amen.